Welkom bij Sari Kook. Ek gaan nou vir julle wys om 'n brie te bak in filodeeg wat ek voorsit met 'n persgebladjang. Dit mag dalk na 'n mond vol klink, maar ek beloof vir jou, as daai krakige korsie eers oopbars en die warm brie loop uit, sal jou hart op die plek warm raak. Ons begin eers met die bladjang. So gooi so klein bietjie olyfolie in 'n pot. Dan sodra dit lekker warm is, gooi ons eie bui wat fyn gekap is. Klein bietjie fyn gemmer wat gerasper is. So roer braai die hele affære tot dit begin 'n goudbruin te kleur. Dan die geheim vir my vir enige bladjang is natuurlik sterrenhuis. So gooi so 2 heel sterrenhuise by. Sodra ons eie begin verbruin, voeg ons dan ons perskes by. Wat geblikte perskes so fantasties maak, dis heel jaar in seisoen, is altyd sag en reg om te eet. Sodra ons perskes begin braai, voeg ons dan wit asyn by, ook soos 2 skeekies, maar omdat ons geblikte perskes gebruik, is daar reeds baie suiker in wat nie nodig maak vir ekstra suiker nie. Die geheim van 'n bladjang is jy moet daar los om 'n eie ding te doen en stadig te kook. Nou filodeeg mense is baie bang om dit te gebruik, maar is eintlik dood eenvoudig om mee te werk. So, ons begin deur die eerste laag met 'n bietjie botter te verf. Met 'n kombuiskwas soos hierdie. Nou as jy nie een het nie, kan jy sommer by die hardewarewinkel 'n gewone verfkwas koop. Dan 'n brie. Boop die eerste laag filo en vou dit dan toe. Jy hoef glad nie presies te werk met hierdie ene nie. Die eindresultaat sal perfek wees. Draai so 3-4 velle filo op dit, plaas dit op jou bakplaat en verf nog botter bo-op. Al wat nou oorbly is om hierdie in 'n warm oond te sit by so 220 grade Celsius vir 20 tot 25 minute of tot lekker goudbruin. Ons chutney gaan nog so 20 minute ook kook. Kry iemand om die skolle goed te was, sit terug, ontspan en geniet jou kaas. Wat ook al die seisoen, ingelegde vrugte is reg om enige tyd te gebruik. Al die heilsaamheid en heerlike smaak word vasgevang die oomblik wat die vrug gepluk en gepak word. En dis wonderlik wat jy alles kan doen met ingelegde vrugte. Al die meeste uit die maal. Dink skeppend. Dink Suid-Afrikaanse ingelegde vrugte. Proe die heilsaamheid enige tyd.